Goeiemôre almal, Dinsdagoggend. Dit is vandag die 11de November, die jaar 2025. Dis 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor getrouheid. Die Here is die genadige en barmhartige God, vol liefde en vol trou. Sy kinders kan staat maak daarop dat hy hulle altyd liefhet, omdat hy getrou is. As ons wil verstaan hoe om aan hom getrou te bly, moet ons by hom leer wat getrouheid is. Gelowiges word aangeraai om nie in die eerste plek vir God te vra wat gaan gebeur nie, of dat iets spesifieks sal gebeur nie. Ons gebed moet eerder wees dat hy ons getrou aan hom sal hou, wat ook al gebeur, maak nie saak wat gebeur nie. Vir die mens wat getrou bly, staan hierdie belofte vas. As ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. Halleluja. Maar kom ons gaan kyk na ander verse in die woord van God om ons net te bemoedig om getrou te bly. Deuteronomium 4 verse 23 tot 29. Neem julle in ag dat julle die verbond van die Here julle God, wat hy met julle gesluit het, nie vergeet en vir julle geen gesnede beelde maak nie. 'n Gelykenis van enigiets wat die Here jou God jou verbied het. Want die Here jou God is 'n verterende vuur, 'n jaloerse God. As jy jou kinders en kindskinders sal verwek en julle in hierdie land verouderd sal word en verderflik handel deurdat julle 'n gesnede beeld maak, 'n gelykenis van enigiets, en doen wat verkeerd is in die oë van die Here jou God om hom te terg, dan neem ek vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle, dat julle sekerlik gou uit die land sal vergaan waarheen julle oor die Jordaan trek om dit in besit te neem. Julle sal die dae daarin nie verleng nie, maar sekerlik verdelg word. En die Here sal julle onder die volke verstrooi, en 'n klein klompie van julle sal onder die nasies oorbly waarheen die Here julle sal verdrywe, en daar sal julle gode dien, die werk van mensehande, hout en klip, wat nie sien nie, nie hoor nie, nie eet nie en nie ruik nie. Dan sal julle daarvandaan die Here julle God soek en hom vind, as julle hom met julle hele hart en julle hele siel soek. Halleluja. Psalm 50 verse 1 tot 6. Die God van die gode, die Here spreek en roep die aarde, van die opgang van die son af tot die ondergang toe. Uit Sion, die volkomendheid van skoonheid, verskyn God in ligglans. Onse God kan nie swyg nie. Vuur verteer voor sy aangesig en rondom hom storm dit geweldig. Hy roep na die hemel daarbo en na die aarde om sy volk te oordeel. Versamel my gunsgenote vir my, hulle wat my verbond by die offer sluit. En die hemele verkondig sy geregtigheid, want God staan gereed om te oordeel. Sela. Psalm 100 vers 1 tot 5. Juig voor die Here, o ganse aarde, dien die Here met blydskap, kom voor sy aangesig met gejubel. Erken dat die Here God is, hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhoewe met lofgesang, loof hom, prys sy naam, want die Here is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid en sy trou van geslag tot geslag. Halleluja. 2 Tessalonisense 3 verse 3 tot 5. Maar die Here is getrou, hy sal julle versterk en bewaar van die bose. En ons vertrou aangaande julle in die Here, dat julle doen en ook sal doen wat ons julle beveel. Mag die Here julle harte rig tot die liefde van God en die lydsaamheid van Christus. Ons laaste gedeelte, Openbaring 3 vers 7 en 8. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee, niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons wil U loof en prys en eer. Here, baie dankie dat U ons weer eens vanoggend net bewus gemaak het. Ons moet getrou bly aan U en aan U woord en alles doen wat U vir ons gegee het om te doen. Here, mag U elkeen versterk in hulle mens wees, Here, sodat ons getrou aan U kan bly en U woord volkome kan net uitrig in ons lewe. En ons loof U, ons prys U, ons eer U groot en heilige naam. Here, seën elkeen in hierdie dag. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.